My naam is Stefan Jouberg van Eekerk en baie welkom by mosaïek oordenkings. Hoop het geloop in baie mense se lewens in elk geval. Hoop is op uitverkoping. Dit is teen voor laas jaar se uitverkoping pryse beskikbaar. Die virus en al die ou onstuimige dinge wat ons in die afgelope tyd beleef het gemaak dat baie mense se drome gesink het, aan skerwe gespat het. Of sommige mense het net nie eers meer drome nie. Dis net nie die moeite werd om nog drome te droom nie. Vergeet daarvan want meeste drome eindig in nagmerries, sal hulle vir jou sê. Vra vir Jakob daar in Genesis 28. Sy lewe was maar tipies die van 'n jong mens. Hy het gedoen wat hy moes doen en toe op 'n dag het hy die pad gevat Ja, iets sou van die Here gehoor, hy het agtergekom sy pa is daarom nou 'n belangrike ou en sy oupa. Ehm um, hulle is groot mense. Hulle is ouens wat hy, um, die ehm Here geken het. Maar toe besluit hy dis tyd om die pad te vat, om sy eie ding te doen, om sy eie lewe te leef. En toe een nag het Jakob toe hy ehm um, van Berseba al weg is, haarant toe het hy op 'n plek gekom lees ek in Genesis 28 vers 12 waar hy kon slaap. En hy het hom 'n klip regop gesit en dit was sy bed. En toe sou uit die bloute uit onverwag so in sy droom daag die Here op. Jy sien jy kan jou rug draai vir die Here. Jy kan wegloop van hom af. Maar hy loop jou altyd in. Hoop het 'n naam, Jesus Christus. Hoop ook in hierdie tyd is op jou hakke. God weier dat jy hooploos lewe dat jy toe ooslaap en dink jy kan God uitslaap uit jou lewe uitblok uit jou lewe Jakob moes hierdie les leer baie jare later het Jona ook hierdie les geleer hy het gedink hy kan as hy onder in die skip gaan lê en slaap God uit sy lewe uitblok met sy drome en toe was dit 'n storm wat hom tot die realiteit gebring het in Jakob se geval 'n leer tot aan die hemelryk in sy droom. En in hierdie droom kom praat God by hom. Nie droom verlore nie, maar droom gevind. So loop Jakob in God vas. En God praat nie praatjies met hom nie. God wys vir Jakob wie hy is. Ek hoor hoe die Here sê in vers 15 van Genesis 28 dat hy by hom is en dat hy hom nie nie steek sal laat nie en dat hy die God is wat eintlik by hom sal loop en leef. En toe word Jakob wakker en hoor nou vers 16. Jakob het wakker geskrik. Hy het wakker geskrik en gesê: "Die Here is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie." Jakob het bang geword en gesê: "Hoe skrikwekkend is hierdie plek. Dis niks anders nie as die huis van God. Dit is die poort na die hemel." Jy sien as God opdaag, daag dit baie keer met 'n groot skrik op. God is nie maar net die Here van ons drome nie, hy is die Here wat by ons is as ons wakker is. Hy is nie maar net die Here voor wie ons 'n kniebuiging maak as ons nou en dan in 'n kerk kom of as ons nie aand gaan slaap en vinnige gebed bid nie, net om ons godsdienstige pligte na te kom nie, net sodat ons lekker kan slaap nie. Wanneer God opdaag, is dit ontstuimig. Wanneer die ware God opdaag, wanneer Jesus in die huis is, dan weet jy dit. Hy keer jou lewe koponderste bo. Hy maak alles anders. Niks is ooit weer voorspelbaar of dieselfde nie. Ja, so moenie dink hoop is maar net so 'n suikerklontjie sodat die skerp kante van die lewe so bietjie sagter gemaak is nie moenie dink dat wanneer jesus opdaag dan bring hy vir jou jou idee van 'n gerieflike lewe en 'n lekker lewe dan het jy opgedaag en lê lekker land nie dan het die antwoorde aangebreek nie hoe wanneer god inmeng wanneer jesus op die toneel opdaag dan is dinge anders daarom jakob wat wakker skrik en sê die here is op hierdie plek nagtig dit nie geweet nie. Moenie dat dit jou oorkom nie. Moenie dink die Here is weg net omdat jy dink hy's weg nie. Moenie dink die Here is elders net omdat mense sê hy is elders nie. Moenie dink die Here is besig met ander belangrike dinge en dat hy van die wêreld vergeet het. Dat hy ons afgeskryf het nie. Want op vandag uit die bloute dokh op op in lewende lywe in Jesus wat in hierdie wêreld inkom wat kom inmeng wat met jou lewe kom bemoeienis maak wat jou raak loop as jy wegloop wat jou opspoor as jy nie opspoorbaar is nie wat jou vind as jy deel is van die verlore items van hierdie wêreld want dis wat God doen hy meng in om jou naby hom te kry hy kom ook in hierdie tyd waarin ons lewe om jou nader te bring om met hoop in jou lewe in te meng en daarom daarom Jakob se woorde hoe skrikwekkend is hierdie plek hoe skrikwekkend is hierdie ontmoeting dis 'n ontmoeting met die lewende God maar maar hoor mooi dit is die poort na die hemel hoe wanneer God jou ontmoet raak hemel aarde wanneer Jesus hier op daag is die hemel hier by ons. O ja, ons wil graag ook eendag in die hemel wees, so sê baie Christene, maar in die eerste plek wil God hê dat hemel aarde moet raak. En as jy nie tyd het vir God in jou alledaagse lewe nie, sal hy kom inmeng in jou drome. En as jy dink jy kan jou rug vir God draai, sal hy van voor af op jou afloop terwyl jy van hom af wegvlug, maar hy sal jou vind. Jesus is die goeie herder. Hy kom met hoop Hy kom met 'n mandjie kos, hy kom met nuwe lewe. Hy soppad na jou toe. Hy het jou naam en jou adres. Hou op weghardloop. Hou op vlug. Jesus is in die huis. Jesus is in die omgewing. Hy het gekom om te soek en te red en te vind. En dit is jy. Kom ons bid. Na vra ons vir die Here dat hierdie ontmoeting 'n vreugdevolle ontmoeting sal wees vandag. Dankie Here Jesus dat U vandag my naam en my adres het. Dankie dat U my nie afskryf as ek U afskryf nie. Dankie dat selfs in my drome U vir my wag. Here, ek is gereed om U te ontmoet. Ek is gereed om met hoop in U arms terug te hardloop. In Jesus se naam. Amen.